Baie jong mense vandag en ook volwassenes dink die Here is 'n regte pretbederwer. Een of ander ou man wat deur sit met 'n baard en wat afkyk en jonk wees en vreugde wees en die lewe geniet wees glad nie verstaan nie. Wat doodgewoon nie waar is nie. Dink terug aan die tuin van Eden. Dink terug aan Genesis reg aan die begin met Adam en Eva. Hoor mooi die Here se hart vir die mens. Hy sê vir hulle, julle kan van al die bome eet, bly weg van een. Hoor die positiwiteit, hoor die vreugde wat die Here vir ons wil gee. Eet van al die bome, bly weg van een. Dis nie andersom nie. Dis asof baie jong mense vandag maak of die Here 'n pretbederwer is wat jou pret wil steel, wat vir jou sê, weet jy wat, jy mag net van een boom wegbly en jy moet van al die honderde of van net van die een boom eet en van al die honderde moet jy wegbly. Dis andersom. Geniet die lewe. Wat die Here vir ons probeer sê, jy het nie sonde nodig om die lewe te geniet nie. Bly weg van daai een ding. Bly gehoorsaam aan my. Volg my, loop in my voetspore en ek sal vir jou lewe in oorvloed gee en ek sal vir jou vreugde gee. Maar hoor die Here se hart. Hy's nie 'n pretbederwer nie. Hy gun jou lewe in oorvloed. Hy gun jou vreugde en vrede.